Ek gaan baie in Engels praat vandag, ons het 'n klomp mense by ons wat besoek vandag, wat nie Afrikaans verstaan nie, so as jy sukkel met Engels, sorry vir jou. Jy kan jou Bybel uithaal, en jy kan jou eie Afrikaanse Bybel uithaal as jy wil, en jy kan gaan na Lukas hoofstuk 13, en ons gaan bietjie daar so kyk vanochtend, en ons gaan verder in hierdie thema van hart vir ons huis. Ons praat nou al 'n rukkie oor, en ons het laas week bietjie uitgebrei oor hart vir ons huis. En soos wat meeste van julle al weet, vanochtend is ons planne om uit te brei. We have plans to expand our building. We want to increase the size of this auditorium and our entrance foyer and just build completely new facilities in some parts of the building. And this is a project that we're really excited about, but it's so important that you and I understand the why behind the what. That we get why we're doing this project and why God wants us to do it. So belangrik dat ons die hoekom agter die wat verstaan, want 'n gebou kan maklik 'n monument word. Dit kan maklik 'n status simbool wees. Jy weet, mense is gou ingenome met 'n kerkgebou met 'n mooi toring en wat ook al. Niks verkeerd daarmee nie, maar dit word maklik die hoof fokuspunt. Maar die rede vir ons uitbrei is nie dit nie. Die rede vir ons uitbrei en ons bouplanne is vir die oes wat moet inkom. En so ons moet dit verstaan. En dis hoekom ek oor hierdie volgende paar weke hieroor praat, sodat ek en jy 'n openbaring kan kry van God se hart vir mense en vir sy koninkryk. Amen. So as jy gereed is vir dit, sluit jou oë vir 'n oomblik daar waar jy sit. Sluit jou oë en maak jou hart oop. Close your eyes and open your heart this morning and give the Holy Spirit permission this morning to break open your heart and break open old mindsets, limited mindsets, and to give you a kingdom mindset this morning. Thank you, Holy Spirit, that you've already come with praise and worship and just opened our eyes to see the things that are unseen and to see with eyes of faith. And then in praise and worship, you've come to break our hearts for what breaks yours, Lord, as that song sings. And we come this morning to ask for a fresh revelation from the Holy Spirit out of the Word of God that will give us kingdom vision, Lord God, and a kingdom mindset. I pray that you would anoint me as I bring this message and every person listening here in the name of Jesus. Amen. Amen. Die hoofthema van Jesus se leerlinge in die Bybel, sy tema waar hy seker die meeste gepraat het, was die koninkryk van God. Ek weet nie of jy dit al raak gesien het nie, maar hy praat oor niks anders meer as oor die koninkryk van God nie. Hy praat oor die beskikbaarheid van die koninkryk van God vir elke mens onder die son. Die beskikbaarheid van die koninkryk van God. Hy beskryf dit as iets wat heidaglik is, die koninkryk realiteit is nou, maar is ook iets wat toekomstig is. Hy beskryf ook die koninkryk as iets wat binne in my is, maar ook iets wat buite in my leefwêreld plaasvind. Die koninkryk is iets waardevol, dis 'n skat in die grond wat weggesteek word. Hy leer ons ook in Matteus 6 om ons prioriteit die koninkryk van God te maak. Hy sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Eerder as om bekommerd te wees oor al my behoeftes en die dinge wat ek nodig het in my lewe. Die koninkryk van God was absoluut Jesus se prioriteit en sy hooftema. En dit is so belangrik daarom dat ons daarin gaan kyk en bietjie verstaan wat beteken dit. Want in 'n netedop is die koninkryk van God, dit is die heerskappy van die koning. Die koninkryk is die ryk van die koning waar hy regeer. En dit moet in die eerste plek op die troon van my hart wees. Dit moet in die eerste plek in my hart wees. Die plek waarvan af ek leef, waaruit ek leef, waaruit ek besluite neem, waaruit my motiewe vloei, my woorde, my aksies, hoe ek my finansies bestuur, my huwelik, my kinders, my besigheid, alles vloei daaruit. En hy moet in die eerste plek regeer op my hart. En dan moet 'n koninkryk mentaliteit in my wees. Want dis al hoe ons die werklikheid gaan sien van die oes wat gaan inkom. Dis al hoe ons gaan sien dat sy koninkryk gaan uitbrei in Riversdal, is dat dit in die eerste plek binne in my plaasvind. Want wanneer daai realiteit in my is, dan gebeur die res van self, dan gebeur die res outomaties.
En so ek wil bietjie stilstaan by een komponent van die koninkryk van God en dit is die uitbreidingspotensiaal van die koninkryk van God. Sodat ons kan begin dink soos Jesus gedink het, sodat ons 'n groter denkwyse, 'n onbeperkte denkwyse kan kry. En ons is besig in Lukas 13 en ons gaan kyk na twee gelykenisse wat Jesus gebruik om die koninkryk te beskryf. So dis ook op die skerm as jy nie jou Bybel by jou het nie, dit sê Jesus het gesê, "Hoe is die koninkryk van God. Waarmee kan ek het vergelyk? Dit is soos 'n roosterbroodjie. Excuse, ek lees nou op 'n ander plek. 'N roosterbroodjie is seker maar waarvoor ek nou lus het. Hey, waar, dis, die woord is nie eers in hierdie Maar die koninkryk is soms soos 'n roosterbroodjie. Dit is soos 'n mosterdsaadjie. Dis in die lewende braai vertaling, dit is wat daai woord, en nie die regte vertaling, dis is een mosterdsaadjie, dis is een mosterdsaadjie wat iemand gevat en in sy tuin geplant het. Dit het gegroei en 'n boom geword en die voëls het in sy takke kom nes maak. Verder het hy gesê, waarmee kan ek die koninkryk van God vergelyk? Dis soos suurdeeg wat 'n vrou geneem en in 20 kilogram meel ingewerk het, totdat dit 'n roosterbroodjie geword het. Heeltemal deursuur was. So, hier is so mooi stuk wat Jesus hier beskryf, sy beskrywing van die koninkryk van God, hy sê, wat kan ek gebruik, wat is die vergelyking wat ek kan gebruik? En hy beskryf hier die uitbreidingspotensiaal van die koninkryk van God. En dit is so belangrik, want ons leef in 'n wêreld en in 'n kultuur wat sulke beperkte denkwyses het. Ons dink baie keer so klein. En die Here dink nie so nie. Hy dink verskriklik groot. En sy grootheid het nie 'n einde nie, dit hou net aan en aan en aan. En dit is wat hy probeer oordra met hierdie gelykenisse. Van kinds af word ons geleer om binne in die lyne in te kleer. Nee, ons 6-jarige Anais, sy is by Enkel Dinkel, en sy krijg gereeld 'n prent terug huis toe gestuur wat sy ingekleer het, en dan is daar 'n bietjie kommentaar daaronder wat sê, baie goed gedoen, sy het mooi binne in die lyne ingekleer. Maar dit is goed, daar is niks fout daarmee nie, dit leer haar die vaardigheid om binne die lyne in te kleer. Nee. Maar in 'n baie dieper sin is dit baie keer ook wat in ons harte aangaan. Is 'n baie beperkte visie en 'n baie beperkte begrip van die kerk en van die koninkryk van God. We often have a very limited understanding, a very limited view of the kingdom of God and of the church. The kids, I love it when they're loud. We have a limited view and God wants to break open some of our boxes and some of our mindsets so that he can use us to expand the kingdom of God in Riversdale and not to have a limited worldview. We live in a culture that is pessimistic and realistic. Ons leef in 'n kultuur met pessimistiese realiste, as dit ooit 'n woord is. Nee? As Simon praat van 'n gebou uitbreiding, dan is mense sê, ja, ons sal wag en sien, jy weet. Ons sal maar net kyk wat gebeur. Praat jy maar van jou projekkie, jy weet. As iemand sê dit gaan reën, is reg, sal wag en sien, jy weet, want sien is glo, nee. Ons leef in so 'n kultuur wat altyd dinge die glas half vol sien, nee. Hoekom is dit so? Want die koninkryk van God is nie so nie. Jesus praat hier van uitbreiding, vergroting, hy praat van 'n boom en 'n saaitjie. Hier is nou toevallig 'n saaitjie wat ek hier buite opgetel het van daai bome buite die kerk, 'n leopard tree. Dis 'n groot, hoë boom met 'n baie klein saaitjie, wat begin by 'n baie klein saaitjie. En dit groei, en dit brei uit, en dit maak ruimte, die takke het spasie vir voëls om te kom nes maak daarin. Hy sê, die koninkryk van God begin met 'n bak meel, en dit vat net 'n klein bietjie gis, klein bietjie suurdeeg, om daai hele bak meel te vul, en dit begin rys, en dit verdriedubbel, en ek weet nie hoe groot dit rys nie, maar dit vergroot, en uiteindelik het jy 'n brood. Daar is uitbreidingspotensiaal in die koninkryk van God. En baie keer is die enigste ding wat in die pad staan van die uitbreiding van die koninkryk van God, is my beperkte denkwyse, is my klein denke. It's the only thing that's often in the way of the expansion of the kingdom of God is my limited way of thinking. And that's something that God wants to address in us, to give us a revelation of that expansion potential, the multiplication potential in the kingdom of God.
ek wil vier beperkte denkwijzes net aanraak vanochtend en dan die koninkryk denkwijze daarteenoor. En die eerste denkwijze is, ons kerk is vir kerkmense. Die koninkryk denkwijze daarteenoor is, ons kerk is vir almal. Jy sien, ons leef in een kultuur waar die kerk is vir kerkmense, nee, vir mense wat alles achter mekaar het en, jy weet, redelijk goed voorkom en netjiese karrerij en so aan. Dit is die beeld wat baie keer geskep word en dit is ook baie keer die denkwijze in die kerk. En ek praat soms met mense, ons was by Tannie Dina gewees in Kwanekutula hierdie week en sy vra maar, wanneer kan sy enige tyd besoek en is daar nie iets wat sy moet doen of moet sy sekere manier aantrek of wat, hulle mense voel onwaardig, hulle voel asof daar 'n paar hekkies is waardeur hulle moet spring voordat hulle hier welkom kan voel. En dit is miskien die beeld wat die kerk oor die jare uitgestraal het. Dat wanneer jy deur hierdie rooie hekke ry, dan moet jy 'n goeie kar ry en jy moet net netjies aangetrek en jou kinders se gesigte moet gewas wees en jy weet, jou lewe moet redelik agter mekaar wees. Dis die beeld wat baie keer uitgestraal word en mense voel onwaardig. Maar dis ook die mentaliteit wat ek baie keer in my hart kan koester is dat dis lekker, dis die holy huddle, nee, soos hulle in Engels sê. En dis waarvoor dit is, maar die kerk bestaan nie vir homself nie. Die kerk bestaan vir die verlore wêreld. Almal van ons hier en almal daar buite, moet welkom kan voel hier by ons, maar dit begin by 'n denkwyse. En dit is net 'n klein saaitjie, 'n klein openbaring, net een dingetjie wat die Heilige Gees moet laat val in jou gees en in jou gedagtes, om dit te laat oopbreek. Jy weet, dit begin by net 'n ou saaitjie en dan kom daar 'n boom. En daai boom sê Jesus groei en hy het takke en daar's blare en daar's plek en die voëls kom van oral oor en hulle maak nes in daai boom. Mense van oral oor is welkom en die boom is nie soos van daar kom 'n vink en maak 'n nes en hier kom nou 'n hadie daar op hierdie tak. Oh man. Hierdie boom, ek is nou nie regtig die tipe boom wat hadidas, want hadidas is loud man, en hulle blerts, en het jy al ooit 'n hadida gesien blerts op jou kar, dan weet jy waarvan ek praat. Jy weet, hulle is weet, groot, en hulle flap, hulle vlerke, en hulle raas. Maar vinke, hulle is welkom, hulle maak 'n mooi nesie, hulle is mooi kleren, weet, hulle lyk allemaal die selle ook, maar hadidas, weet, die boom is nie van, jy weet, tref onderskeid nie, hy maak ruimte vir al die voels om te kom nes maak in sy takke. Maar wat van die kerk, wat van ons, is ons verwelkomend en laat ons mense welkom voel wat ons nog nooit gesien het nie, wanneer hulle instap op 'n sonoggend. Wanneer ek koffie drink daar buitekant, doen ek moeite om met mense te praat wat ek nie gewoonlik mee praat nie. Of praat ek net met dieselfde mense elke liewe Sondag. Jy sien, ons moet daai denkwyse oopbreek. We have to break open that mindset that it's just me and my holy huddle. That God wants every soul in Riversdale to have a place where they can worship, to have a place where they feel loved and welcome, to have a place where they can know Jesus, where they can enjoy family, the new family of God, where they can find their purpose. That's why we exist. And the Bible says this in 2 Peter 3, verse 9. It says that the Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. Instead, he is patient with you. Aren't you glad that God is patient with you? I'm glad. Not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. He wants everyone to have the opportunity to know God. He does not want people to go to hell. 1 Timothy 2 verse 1 and 4 says, Paul says, I urge you, in other words, this is important, pay attention. I urge you then, first of all, that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be made for all people, for kings and all those in authority. You see, sometimes we just pray, I pray for my family, God bless my family, bless my home, bless my church, bless my farm. He says, pray for all people. The expansion potential of the kingdom of God reaches to everyone, every lost soul in my town, every dying soul in my town. It reaches to them, not just limited to me. For all people, for kings and those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God our Savior, who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth. Het jy 'n koninkryk denkwyse vanoggend wat sê, hierdie plek is vir almal. Almal moet welkom kan voel hier by ons. Want die Here wil bietjie ons denkwyses oopbreek. He wants to break open some old mindsets. Some limited mindsets.
C.S. Lewis said this well. He said, the church exists for nothing else but to draw men into Christ, to make them little Christs. If they are not doing that, all the cathedrals, clergy, missions, sermons, even the Bible itself are simply a waste of time. God became man for no other purpose. Die Here het Jesus gestuur vir die een doel om jou en my en elke ander siel daarbuiten weer in verhouding met hom te bring, dat hulle God kan ken, dat hulle God kan dien, dat hulle eendag in die ewigheid saam met hom kan tyd spandeer. Maar ons in die kerk is het makkelijk om een beperkte denkwijze te kry van dis net hier, dis ons Christen groepie. Nee. Die volgende denkwijze wat die Here by ons wil aanraak is, ek wil deel wees van een klein kerk. Ek hou van een klein kerk, is een ander manier om het te sê. I love small church. Die koninkryk denkwijze sê, ek wil deel wees van een groeiende gemeente. Ek wil deel wees van een gemeente wat groei, want een gezonde gemeente groei. Jy sien, hier is baie subtiel, want ek het nou al baie gehoor, mense sê, ek soek eintlik, wat se kerk soek jy? En ek soek een klein kerk. Jy weet, want daar ken ons allemaal mekaar. toe ons na twee dienste toe gaan, toe ewe skielik, toe klim ek klomp mense van die bus af, want nou is daai lekker saamwees familiegevoel weg. Nee, nou sien ek nie meer allemaal nie, nou hou klomp mense sommer op met dien. Want dis nou te veel, dis nou te moeilik. Maar daai opoffering was nodig, sodat ons kon ruimte maak vir meer mense. En die Here wil ons uitbreek uit daai denkwyse uit, dat het net ek en my klein groepie en my kerkie en my gesinnetjie is. Hy wil ons denken oopbreek en vir ons koninkryk denkwyse gee, wat sê, weet jy wat, dit begin dalk klein met net 'n ou saaikie, maar dit moet nie daar bly nie. Dit begin dalk net met 'n klein bietjie gis, maar dit kan nie klein bly nie. God wil dit laat groei. En daar is nie 'n perfekte model van hoe groot 'n kerk moet wees nie. Baie word al geredeneer in die kerkwêreld daaroor. Daar is net een model, die kerk van Jesus Christus, wat groei. Dis die enigste model. Dit maak nie saak hoeveel mense daar is nie, dit maak saak dat het groei. Dit moet net nie stagneer nie, want dan is daar iets fout. Die kerk moet groei, en dit was hoe dit gemaak was om te wees. Die Here het met sy eerste kerk wat hy geplant het, die eerste kerk wat Jesus begin het in Handelinge, het begin met 3000 mense. Stel jy voor, 3000 mense op een dag kom tot bekering en word gedoop. Daai doopbad was seker redelik vuil geweest aan die einde van daai dag, van almal se vuil voete. Maar jy kan dink 3000 mense, nê? Kom ewe skrik, dit is werklik waar 'n herlewing of as jy so in vandag se terme sou kyk. Maar dit het nie daar gestop nie. Jesus het nie gesê, "Hier is die hele grei, 3000 mense, wonderlik, ons hou dit so." Jy weet, kap aan, hou kerk, jy weet, wees bly en gelukkig. Nee. Die Bybel sê Handelinge 2 vers 47 sê, en die Here het elke dag, mense wat gered word, by die gemeente gevoeg. He added them daily, those who were being saved. It didn't stop with 3,000. He said, the church must grow. The expansion potential of the kingdom of God must just grow and get bigger and more. And it's not like the possibilities of growth have limits, because God doesn't have limits. He has no limits. He doesn't think like we think. He doesn't think limited budgets, you know, we only have so much money, or we only have so much room to expand on this piece of land. He doesn't think like that. He thinks expansive, he thinks big. Hy dink groot, hy het die hele al gemaak, en hy het nie besluit, kom ons stop dit daar op daai punt, sodat wanneer die sterrekijkers en die ouens met teleskope kyk, gaan hulle sien, o, daar eindig die hele al, dis die einde. Ons weet nie waar dit eindig nie, die slimste ouens met die grootste teleskope kan nie die einde van die hele al bepaal nie. Dis nogals freaky. Hy het sterre gemaak soveel dat het ontelbaar is. Hy het my besluit, ek gaan nie 1 triljoen maak nie, ek gaan net so baie maak dat niemand het ooit kan tel nie. Want hy dink groot, hy dink anders. Toe vir Adam en Eva in die tuin plant, toe sê hy vir hulle, vermeerder, vul die aarde, word meer, gaan groot, in plat Afrikaans. Toe hy vir Abraham sê, weet jy hoe gaan jou nasate, die volk wat uit jou uitgaan, weet jy hoe baie hulle gaan wees? Sê, kyk na die sterre, kan jy tel? Kyk na die sand in die woestijn, kan het nie tel nie. Ontelbaar groot. Toe hy Israel vat na die beloofde land, toe vat hy na 'n groot land, 'n ruim land, met oorvloed. Dis wie ons God is. Hy dink groot, hy dink nie klein nie. Maar hoe dink ek en jy? Jesaja 54 vers 2 gebruik koninkryk taal.
Het sê, maak groter die plek vir jou tent. Maak breer jou tentdoeke. Moet nie suinig daarmee werk nie, maak langer die tentlijne en slaan die tentpinne dieper in. Sien jullie die woorde daar wat gebruik word? Groter en breer, nie suinig nie, langer en dieper, gaan groot. Hy sê, brei uit, die uitbreidingspotentiaal van die koninkryk word net beperk dier jou en my denkwijse. Dier hoe ons denk, dier hoe ons daar voel in ons harte, hoe ons voel oor die kerk in ons harte. Is het net vir my en myself en my gesinniekie, of is het bedoel vir die dorp, vir die streek? Die volgende beperking wat ons baie keer het in ons denken is, my geloof is privaat en net vir myself. Jy weet, dit is vir my eie voordeel, maar een koninkryk denkwijse sê, ek leef my geloof uit vir ander mense. You see, a kingdom mindset says, I've been born again, I've been saved through the blood of Christ, and I'm now a disciple, a follower of Jesus, who is part of the work of God, part of the mission on earth that God has given us. Ek het laas week gepraat oor die feit dat die oes is ryp, en ons het vir Gilly gevra om vir my een bossie koring te bring. Jy weet, en ek is baie ingenome met hierdie bossie koring, want het lyk mooi, maar Gilly het helemaal een ander prentjie daar buiten van sy oes wat op die lande staan en wat vir hom waag. Jy weet, die oes moet inkom, en hy weet hoe baie dit is, hy weet hoe baie dit gekos het, hy weet hoe baie hy daar ingesit het, die bloed, zweet en trane, die tyd en al die moeite, en hy het arbeiders nodig vir die werk. Hy gaan nie alleen kan doen op sy stroper nie, hy het een klomp mense nodig wat betrokken is. En ons moet, soos ek laas week gesê het, in eerste sien hoe groot die oes eindelijk is, en ons moet onszelf begin sien as arbeiders in Godse saailand. Is jy een arbeider vanochtend? Sien jy jouself as Godse arbeider? Want jy was nie net gered vir jou eie voordeel nie. Jy was nie net gered sodat jy lekker kan preke luister nie. Jy was gered en jy is voorberei, jy word toegerus met die Heilige Gees vir een taak om een arbeider te wees in sy oesland. You've been equipped to be a laborer in his field. Evidence of your new life in Christ is that you're moving from being a consumer of the gospel to becoming a contributor in the gospel. Like that rowing boat. You've got a few people rowing there, and maybe the new guy gets to enjoy, you know, a little bit of sitting time, and that's fine. They don't have to row yet. They can watch the others row. That's fine for a while. But after a while, the other rowers are going to get tired on that boat. And they're going to tell their new friend, hey, we see you getting along. You understand rowing. Won't you grab some oars and start rowing? But what a lot of people do is like, no, I don't want to row. It's just way too comfortable. I like it here, you know. I like it when other people row and do all the serving and all the work. That's not the picture of the kingdom of God. Dis nie 'n koninkryk mentaliteit nie. Koninkryk mentaliteit sê, weet jy wat? Wat ek het, wil ek bring, wil ek gee my tyd, my talente, ek sal dien. Dis ook om ek altyd die spanne wat hier dien op 'n Sondag so eer. Vir Kobus en Chantal en Marizel en vir Louis en Henty daar achter in die sounddesk en vir Mornay en vir Karen en Joanita by die kids en vir Kobus en Ricky en Michael en Natalie en Antonie en Teresa op die dienspan en allemaal wat sy naam ek dalk gemis het. Allemaal van hulle is betrokken by hierdie taak. Vir Des en Melanie wat grief share doen op 'n dinsdag aand, vir Gideon en Claire wat 'n leefgroep lei, vir Chantal en Antoinette wat 'n damesgroep doen. Al die mense is betrokke ergens, want hulle het hierdie openbaring gekry van die koninkryk van God. Wat het jy ontvang? Want die Here wil het gebruik. Dit is nie net vir jouself nie. Jesus sê in Matteus 5 vers 14 tot 16, hy sê, julle is die lig vir die wereld. Dus baie keer hoor ek sê, Jesus is die lig vir die wereld. Ja, dis waar, hy is, maar hy werk deur jou, hy skyn deur jou. Hy sê, een stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander, en dit gee lig vir almal in die huis. Nie net vir my eie gesin net nie, nie net vir leefgemeente nie, vir almal. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Have you got a kingdom mindset that you are the light of the world, and that God wants to shine through your gifts, your abilities, your time, your treasures, everything that he's put in your hands? Getting a bigger kingdom mindset is about getting involved. Die vierde en die laaste denkwijse wat ons moet aanspreek is, ek het te min, of ek besit te min, en ek kan nie 'n verskil maak nie. Die
koninkryk denkwijs is, dit wat ek het, bring ek vir God, zodat het kan vermeerder. Ons het in ons wereld, het ons hierdie armoede mentaliteit. Vooral in Suid-Afrika, we have a poverty mentality, that I just never have enough, you know. I always need more. I see other people wearing nicer clothes and driving nicer cars, so, you know, that should be my standard of living. People who earn good salaries are still begging for money or lending more money that they don't actually know how to pay back. We have a poverty mentality in South Africa, but that's often the case in the church where people go, you know what, I just haven't got that much, so I can't make much of a difference. But we don't realize that in the kingdom of God, the smallest seed grows into the biggest tree. The smallest seed in the right soil planted in the kingdom of God expands. The expansion potential of what you have is much bigger in the hands of God than in your own hands. I want to say that again. The expansion potential of the finances God has given you is much bigger in God's hands, in His kingdom, than what you will ever dream of doing with it. Jy gaan baie meer daarmee kan doen wat jy het, as wat jy ooit kan droom om te doen. Misschien Hy gee vir ons die saad om te saai. 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 11 sê, denk daaraan, wie karig saai, sal karig oes, en wie volop saai, sal volop oes. Elke moet gee, soos hy hom in sy hart voorgeneem het. Nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk. Weer eens, koninkryk woorde, oorvloed, zodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê. En weer eens, koninkryk woorde, volop kan bydra vir elke goeie werk. Daar staan ook geskrywe, hy deel uit en gee aan die armes. Hy bly altyd vrygewig. God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat groei en julle vrygewigheid 'n ryk oes laat oplewer. Hy maak julle altyd in alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te wees. Hy sê, dit wat ek jou gegee het om te saai, moet jy saai. Moet dit nie eet nie. Baie mense eet hulle saad. En dis hoekom ek jou aan gaan moedig en met hart vir ons huis om die Here te vra, Here, wat wil jy moet ek saai? Wat is die saad wat jy vir my gegee het om te saai, sodat ek het nie per ongeluk eet nie? Want dis baie keer wat gebeur. 'N koninkryk mentaliteit sê, ek bring wat ek het, want ek weet, ek kan soveel meer doen in sy koninkryk. Jesus het gesê in Matteus 16 vers 18, ek sê vir jou, jy is Petrus en op hierdie rots sal ek my kerk bou. En die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. The gates of hell, the very entrance of hell, will not be able to stop the expansion of the church and the kingdom of God. What God is building. But a negative and a small-minded way of thinking definitely can. When we have a limited idea of our resources, a limited idea of our gifts and abilities, our time that God has given us. When we have a limited understanding of the church, it can get in the way of the potential for expansion, the multiplication of the kingdom of God. Amen? Amen? Misschien is het nodig om jou hart te deursoek. Ek moet my hart gereeld deursoek. Sê, Here, met watse beperkte denkwijse sit ek vandag? Hou ek van die kerk wat klein is en gemakkelijk is, is ek tevrede? Het ek gemakkelijk geworden daarmee en is dit vir my al wat daar is? Of sien ek die potentiaal van die hele dorp wat nog hier moet inkom? Sien ek myself as deel van Godse oesland? Sien ek myself as 'n arbeider in Godse oesland? Sien ek dit wat ek ontvang het as iets wat geleen is aan my om te gebruik, om 'n goeie rentmeester van te wees? My talente, my tyd en my finansies. Vir elkeen van ons is daar 'n funksie en 'n plek om te dien in hierdie gemeente. En die roeiboot kan net funksioneer, die roeiboot kan net sy teiken behaal as almal begin roei. En iets van julle wat ophou dien het laas jaar. Dit is gerieflik, weer is moeiliker met twee dienste. Maar miskien is die woord van die Here vir jou vanoggend om weer in te skakel en betrokke te raak. Al is dit net een keer 'n maand, om van jou tyd beskikbaar te stel om hier te kom werk, om hier te kom betrokke wees, om hier te kom dien. Want dat is voor elkeen van ons iets om te doen. En as jy nie seker is wat om te doen nie, voltooi 'n connect kaart, hulle is daar in die stoele, los het by die infodesk, of praat met Janie na die diens, en sy sal jou help om in te skakel. Maar die tyd is verby, waar allemaal net sit en kyk, en 'n handjie vol mense al die werk doen. Daai dag is klaar, allemaal van ons is nodig, en allemaal van ons het 'n waardevolle bydra om te lewer. Jy moet dit besef, dit is koninkryk denkwyse. Kom ons bid.
Heere God, ons bring vanochtend ons levens, ons bring vanochtend ons handen en ons voeten en ons lippen en ons woorden en alles wat ons is, voor die voeten neer. En Heere, ons bid, transformeer ons levens, kom en doen een nieuwe werk in ons, kom en breek oude denkwijzes af. God, I pray, come and break open small-mindedness in us. Help us to see what you see and to get a kingdom picture of what the church can become and the exponential growth that's possible, the potential for growth like a seed in the ground that becomes a tree, Lord. And I pray that you would just fill our hearts, Lord, with the yeast of the kingdom of God and that it would expand throughout our lives, every area of our lives, like yeast spreading through a ball of dough, Lord, that it would touch our schoolwork, our work where we go, on the farm, in the office, wherever, at home, in our marriages, our family lives, in our day-to-day connections with people. I pray, Father, that the kingdom would be visible in us. I pray, give us a broader vision, a bigger vision, Lord, of what's possible in your kingdom, of what's possible with the little bit of finances that we can bring. The gifts that we can bring. Thank you, Lord Jesus. Break that open. Breek het oop in ons. En ek kom hier en ek belai dat ek baie keer een beperkte denkwijze gehad het. Misschien waar jy sit, kan jy net vanochtend, as al beperkte denkwijze in jou is, dus belai dit voor die Heere en sê, Heere, ek is jammer vir een beperkte denkwijze. Leer my om te dink soos jy gedink het, soos jy nou nog dink. Leer my om een koninkryk denkwijze te kry. Dank Jesus vir dit. Amen. Ek het nou die laaste paar weke hierdie prentjie al een paar keer op die bord gesit, en vir die wat het nog nie gesien het nie, dit is die uitbreiding van ons gebouw. Dis ook om ons hierdie boodskap thema behandel op hierdie stadium is, ons wil begin uitbouw, en dit vergroot hierdie auditorium van 180 sitplekke na 350 sitplekke, sonder fysische afstand, en helemaal een nieuwe ontvangsportaal, nieuwe toilette, nieuwe babaskamers, nieuwe klankkamer, helemaal een nieuwe vertrek wat bijgebouw word, en dit gaan soveel beteken vir hierdie dorp. Dit gaan soveel beteken vir die mense wat nog nie vir Jesus ken nie, wanneer ons daai ruimte maak. En dit gaan opoffering verg van ons. Dit gaan iets van ons vat, en die Heere wil ons gebruik. Nie die bank nie, hy wil nie die NG Kerk gebruik vir dit nie, hy wil leefgemeente gebruik, om die gebouw uit te braai. Die teiken vir hierdie eerste fase is 5 miljoen, en ons is al reeds op 1,8 miljoen, wat wonderlik is, maar ons het nog een enkie om te gaan, en die eerste fase is al die bouwwerk wat afgehandel het, meeste van die afrondings met behalwe vir ligreeling en een paar goedjies, en dan die derde, dit sal in die tweede fase wees, is die afrondings, en dan die derde fase sal die parkeerterrein wees, wat ons moet uitbraai en groter maak. So ons doen het in fases, en hierdie is ons eerste doelwit, is die 5 miljoen. En so, jy het, toe jy ingestap het, het jy so koevert gekry, hart vir ons huis, en my uitdaging vir jou is, dat jy sal gaan bid, en sal gaan stoor by Jesus, en vir hom vra, Heere, geef my hart vir die huis, en wys vir my wat ek behoor te saai, in die koninkryk werken, en wees dan gehoorsaam. Jy kan kontant hier in sit, en het by die tiendes emmerkies op pad uit, by die deure los, enige tyd, enige diens, en jy kan ook elektronies oordrag maak, daar is aparte bankbesonderhede achterop vir dit. En jy kan ook dit oor 'n paar maande pledge, soos hulle sê in Engels. You might want to pledge a few months, maybe it's not one single amount. Jannie and I decided we don't have a single large amount we can give, but we can give monthly, and we will do that sacrificially. We will give faithfully for months and months and months until this is a reality. And so maybe that's an option for you. But I want to challenge you and ask you, go and pray about it. Let God show you and then be obedient. And don't let small-mindedness get in the way. Amen?